Dankie dat U vanmôre vir ons 'n leidsman is. Dankie Here dat U vanmôre vir ons die lig is. Dat U vir ons die weg is, dat U vir ons die waarheid is. Dat U vanmôre die begin is en by U sal alles eindig. Al die lof en die eer en die dankie, die aanbidding. Here, ons wil vanmôre as 'n gemeente neerbuig voor U. Sê my God, ons is so afhanklik van U. Ons het soveel tekortkominge. Ons het soveel swakhede. Maar vanmôre, my Vader, wil ons oë vestig op die voetspore van ons Here Jesus, wat ons sal lei na die geregtigheid en na die ewige lewe, waarna almal begeer en smag. Here, kom lei ons dan ook vanmôre. Wees vanmôre vir ons 'n God van naby, en kom open U vanmôre vir ons die sluise van die Heilige Gees, sodat die Heilige Gees vanmôre in elke hart sal deel, Here, hoe kort dit ook al mag wees, my God, dat die woord vanmôre by elkeen sal aandry en insink van Hemelse Vader, al die eer en die lof wil ons U toejuig, vir die voorreg vanmôre, my God, om vir mekaar in gebed te tree, om vir mekaar vanmôre lief te wees, om vir mekaar te bewys, dat ons hou die band van geregtigheid tussen ons. Here, wat 'n voorreg is dit vanmôre om in hierdie huis as 'n gemeente te vergader, om vanmôre ons neer te buig as 'n gemeente en te sê, Here, kom seën ons, kom lei ons en rig ons. Ons is so afhanklik van U, ons dank en ons eer U daarvoor. Ook by U kosbare woord vanmôre, Hemelse Vader, dat U woord vanmôre met elkeen van ons sal deur, en ons dank en ons eer U daarvoor, in Jesus se lieflike naam. Amen. Kom ons neem maar ons kyk, broeder en suster. Hy dank U. Ons vanmôre vir die broeder en suster, wat ons vanmôre in hierdie gebou saam is, so diep afhanklik van die Here. Ek glo nie ons besef altyd hoe afhanklik ons van die Here is nie. As mens in die lewe, jy kan die woord van die Here oopmaak by Markus, hoofstuk 11. Ek gaan vanmôre met U deel as die Here vra. Wat hy ook al mag vanmôre vra, dit moet ons kan lewer. Hy soek dit by U en by my. Of ons nou vanmôre, waar ons ook al mag staan in ons geestelike lewe, as God vanmôre by U en by my kom stil staan. Ek wil met U deel oor die verdorde vyeboom. Ek sien vanmôre ons as 'n gemeente, as die vyeboom, wat God miskien ook vanmôre by kom stil staan. En die woord sê die Here was honger gewees, en het na die boom gegaan, om iets te kry om my mee te voed. En al wat gekry het, was blare. Kom ons lees saam, hoofstuk 11, vanaf vers 12. En die volgende dag, onderwyl hulle uit Betsaida gaan, het hy honger gehad, en toe hy daar afstand 'n vyeboom sien, het hy daarna gegaan, in die hoop om iets daaraan te kry, en toe hy daarby kom, kry hy niks as blare nie, want dit was nie die tyd van vye nie. En Jesus spreek en sê vir hom, laat niemand ooit in jou der ewigheid van jou in vrug eet. En sy disippels het dit gehoor. En hulle het in Jerusalem gekom, en toe Jesus in die tempel ingaan, begin hy om die wat in die tempel is verkoop en koop uit te jaag, en die tafels van die geldwisselaars en die stoele van die duiweverkopers het hy omgegooi, en hy het niemand toegelaat om enige voorwerp deur die tempel te dra nie. En hy het geleer en vir hulle gesê, is daar nie geskrywe, my huis moet 'n huis van gebed genoem word vir al die nasies nie, maar julle het dit 'n rowersspilong gemaak.
En die skrifgeleerdes en die oorpriesters het dit gehoor en gesoek hoe hulle hom kon ombring, want hulle was bang vir hom, omdat dit die hele skare verslae was oor sy leer. En toe dit laat word, gaan hy uit buitekant die stad. En toe hulle vroeg in die môre verbygaan, sien hulle dat die vyeboom verdroog van die wortels af. En Petrus het onthou en vir hom gesê, Rabbi, kyk, die vyeboom wat u vervloek het, is verdroog. En Jezus antwoord en sê vir hulle, julle moet geloof in God hê, want voorwaar ek sê vir julle, dat elkeen wat vir hierdie berg sê, lig jou op en gooi jou in die see, en nie in sy hart twyfel nie, maar glo dat wat hy sê, sal gebeur. Hy sal verkry, net wat hy sê. Daarom sê ek vir julle, alles wat julle in gebed vra, glo dat julle dit ontvang, en julle sal dit verkry. En wanneer julle staan en bid, vergeef as julle iets teen iemand het, sodat julle Vader wat in die hemel is, ook julle oortredinge mag vergewe. Maar as julle nie vergewe nie, sal julle Vader wat in die hemel is, ook julle oortredinge nie vergewe. Wat 'n wonderlike skrif, broer en suster. Jezus, die leidsman bo alle leidsmanne. Ek glo in my hele wese, en ons kan vanmôre nou sê, maar is dit regverdig teenoor die vyeboom? Dis nie vye tyd nie. En ek glo in my hele wese, Jezus het dit geweet. Maar hy gaan soek daai vye. Vanmôre is dit ons as 'n vyeboom, as 'n gemeente, as geredde persone, as gelowiges, praat met mense wat nog nie die Here se lewe gevind het nie. Want baie male is dit so, dat mense 'n geslegte gedagte kan miskien opvat, wanneer is dit gelowige, wanneer is ongelowige. Ek sê, wanneer 'n mens gered is, en jou siel en jou lewe in God se hande geplaas het, dan kom God, en hy kom soek by u en by my, die vrug wat by daardie geloof gepas. En as God vanmôre by my kom stilstaan, en hy sal by my lemoene soek, maar ek is 'n vyeboom, sal dit onregverdig wees, as hy dit kom vra vanmôre. Dan sê ek nie 1000 maal nee, want God het nie die vyeboom as sulk vervloek, in die totaliteit nie, die boom waaraan hy die vrug gesoek het hy vervloek. En het hom ook weer vervloek en net gesê, niemand sal ooit van jou vrugte eet nie. Broer en suster, kind van die Here, is ons vanmôre gereed, dat die Here by ons kan kom soek, wat hom toekom. Is ons vanmôre in die plek, waar ons kan sê, Here, kom toets my niere, kom toets u vanmôre vir my, soos Dawid gesê het, kom toets my Here. As ons vanmôre op die plek wat ons sê, Here, op die weg waarin ek staan, daar kan u my kom besoek, dag en nag. Ek glo vanmôre dat ons as 'n gemeente is vir God en hierop en sy aanskoue, want dis waar hy gedien en aanbid word. Maar God vra ook vanmôre dat ons as 'n siel moet eens wees. Ons moet een wees. Broer en suster, ons moet nie 2 wees nie. Ons moet nie 3 wees nie. Hoe kyk ons vanmôre na mekaar? Jezus het gekom na hierdie boom, hy het die mooiheid van die boom raak gesien, dis waar. Hy let ons daarop, hy kyk ook vanmôre na die gemeente, as die mooiheid van hierdie gemeente, want hy sien die mooiheid en die doel daarvan raak. Maar wanneer hy so begin blaai in die blaaie, en hy begin die blare wegstoot, en die takke wegtrek, en hy vind nie vrugte nie. Wat maak God met ons? Wat het hy met die rykdom man gemaak? Broer en suster, het aan een vrug geontbreek. Jezus het gesê, gaan verkoop al jou besittings, en deel het uit aan die armes, en dan kom jy en jy volg my, een vrug gesoek. Die ander het jy almal gehad. Hy sê, ek kom het daarna van my kindsdag af. Die Here sê vir hom, net een ding kom jy kort. Verkoop al jou besittings, volg my. En hy wil dit nie doen, want hy een ding was die hele besitting, dit was sy lewe en sy wêreld.
Wat draai vanmôre by u en by my as kinders van die Here die hoogste raad om God te behaag in ons lewens, om vir hom te gee wat hy soek. As hy 'n appel gee, sal ons 'n geestelike appel vir hom kan gee. Sal ons vir hom vanmôre 'n geestelike lemoen kan gee. Sal ons vanmôre vir hom alles wat geestelik in ons lewens is, kan bied en gee in ons swakheid. Die Here sê nie ons moet iets besonders word nie. Hy sê vir ons hier aan die einde, hy sê vir ons. Hy sê as ons glo, sonder dat in ons harte twyfel. Ek vra vanmôre net 'n vraag. As God vanmôre vir u 'n opdrag gee, of hoeveel opdragte het hy al vir u gegee, maar u het nie by die uitvoering van daai opdrag uitgekom. Dis 'n vrug wat hy gekom. Dan staan ek vanmôre self skuldig. Want as ek luister hoe mense praat, as ek luister hoe mense optree, as ek luister en sien hoe mense mekaar behandel, hoe mense mekaar respekteer, hoe mense mekaar se reputasie opvat en mekaar bystaan onderskraag. En ek praat nie as ek sien hy kom kort nie, dan staan ek skuldig, want daar is 'n vrug wat kort kom. Die Here sê hy het ons hier geplant, by 'n waterstroom, wat die vrugte gee aan die Here op sy regte tyd. Dawid het by hierdie punt uitgekom, waar hy gesê het, Here, plant my by daardie waterstroom, want ek wil my vrugte op die regte tyd gee, want u dit kom soek. Vanmôre is ons almal vanmôre miskien op ons uitkyk om te weet, Here, ek is gereed om u te ontmoet. Israel was ook gereed. Maar God kon vra vir hulle die vraag, is julle gereed om julle God te ontmoet? As ons vanmôre, as Jesus 'n lewende leier hier kom instap en ons by die hand vat, sal ons kan vir hom in die oë kyk en vir hom sê, Here, ek volbring aan die vereiste van u kosbare woord. Hoor wat sê die Here vir ons hier. Hy sê, en hy het geleer en vir hulle gesê, daar is geskrywe, my huis moet 'n plek van gebed genoem word vir al die nasies. Broer en suster, hoe moet ons leerbanke in ons kerke? Nee. Hoekom het ons soveel tekortkominge dat kerke as dienste moet toemaak? Dis al vir hoeveel jare aan die gang, dat kerke nie meer in die aande diens het. Daar is baie kerke wat in totaliteit toegemaak het, as gevolg van daar is nie lede nie. By ons is banke leeg, en ek beloof vir die vanmôre uit die diepte van my hart, want ek weet daarom ook wat aangaan in ons midde. As elkeen wat gedoop is in die naam van die Here, as sy belydenis uit die Here aangeneem as verlosser en zaligmaker, wat aan hierdie gemeente behoort en gekoppel is en vasgeanker is, sal hierdie kerk nie pyn, is hulle almal kerk toe kom. Glo dit as jy wil, los het is. Ons mense sit by die huise, want die ene het 'n saak teenoor die ander ene, is dit wat God soek. Ons praat van mekaar agter mekaar se rug. My woord leer vir my, as jy iets oor vertel, dan moet jy die organiseer seker maak, dit gaan nie kwaad veroorsaak nie. Pastoor Erasmus het altyd daai gesegde gehad, man, as die ding vir jou pla, moet dit vir die ander ene vertel nie, want dit gaan net moeilik maak. Dit gaan net ergens verpak. Bly stil. Die Here sê vir sy disippels, hy sê vir die skrif, hy sê in die skrifgeleerdes, en die oeverpriesters het dit gehoor en gesoek om hom dood te maak. En van hom dood kom. Hulle wil die stem van geregtigheid stil gemaak het. Terwyl dit in Maleagi 4 staan geskrywe, die son van geregtigheid het vir die kinders van God opgekom. Die son van geregtigheid skyn vanmôre vir u en vir my helder, maar is ons nie strang by die oogklap aan dat ons dit nie sien en dit aangryp nie, dat ons sal stroom, soos in Dawid gesê het, dit is 'n vreugde toe hulle vir my sê, om na die huis van die Here te gaan.
dan sal dit nie vir ons nodig wees om gesoek te word nie. Ons sal so oorlopend wees en daar nie sal plek wees nie. Die plek sal uit sy nate uitbars. Al behoort jy nie aan hierdie gemeente nie, al behoort jy nie aan die NG Kerk nie, al behoort jy nie ook aan wat nie, solang as God geëer word en God gedien word en daar is nie 'n ander plek nie. Haas jou daarna, want God is daar te vind. Daar waar sy woord is, daar sal hy wees. Kan ons vanmôre met eerbaarheid vra vir die mens, vir onsself en almal daar buite, is God se woord nog welkom in ons midde? Is hy nog lewend in ons midde? Is die Heilige Gees nog sprekend in jou hart? Is die Heilige Gees nog insaai in jou siel? Praat ons nog met hom? Deel ons nog met hom? Vra ons nog vir hom, Here, laat u Gees vir ons kom openbaar wat u kosbare woord bedoel, deur vir ons te sê, ons moet vrugte dra ten alle tye. Want die boom sal geken word aan sy vrugte. Ek het geprobeer om dit te doen, ek het perskebome geënt op 'n appelkoosboom. Ek het druiwe in mekaar ingeënt, die makke op die willemstok. Maar broer en suster, as jy by die appelkoosboom sien, jy kyk na appelkoosboom, hier hang 'n perske. As die boom dit kan doen, hoeveel te meer kan ek nie dit ook doen nie, want die Here sê ons is ingeënt in hom as die lewende stok van die wingerdstok. Ons is ingeënt, die sap, die vocht van die ware wynstok, is wat veroorsaak dat die ingeënte stok dieselfde vrug dra as wat daar in die oorspronklike stok. Ons is ingeënt en geanker in Jesus Christus as die rots van die eeue. En God vra vanmôre van een van my, moenie laat ek by jou kom en net blare vind nie. Staan nie veroordeel teenoor niemand nie, staan almal vanmôre skuldig, broer en suster. Ons staan skuldig in die sin van die woord. Ons sal skuldig staan tot aan die einde dat die Here ons kom haal. Hy sal die regverdigheid daaruit kom. Hy sal dit daar uithaal en hy sal vir ons kom. Hy gaan jou op die regte tyd kom haal. Maar daar is ook miskien 'n geleentheid en daar is miskien 'n oomblik wanneer hy kom en ons nie gereed is. Dan moet ons gereed wees, so as hy sy besoek doen, dat ons hom kan ontvang as 'n gasheer in ons. Staan by die deur in Openbaring 3:20. Staan by die deur in 'n klop en as jy oopmaak, as jy inkom en met jou feesmaal hou, en jy met my. God wil met ons as 'n gemeente feesmaal hou. Ons kan maar hande klap en ons kan sing en ons kan skree, ons kan spring, die enige ding kan jy doen om God te behaag. Mense het neergesien, ek het verlede nou die aantal sê, beseker mense, of 'n vraag gesê, ek kan nou nie lekker onthou nie, maar ek het gesê, in die vroeë jare, ja, dit was vraag wat ek gestraat gesê, in die vroeë jare, het die ou apostolies nie skaam gewees om die grond rond te kruip op hulle knieë, God te soek, in hulle midde nie, om af te bid dit wat hulle wil hê, wat God het beloof, hy sê, soek en vra van my, jy sal het ontvang, soos wat dit staan vanmôre, in sy kosbare woord ook. Hoeveel seëninge het hulle nie ontvang nie, hoeveel wonders is daar gedoen, hoeveel genesings is daar gedoen, daar het siekes opgestaan, daar krepels opgestaan, waarom? Omdat hulle gesoek het en gevind het, die Bybel sê, soek en jy sal vind, klop en vir jou sal oopgemaak word. Maar as die deur is toegemaak en jy roep van buite, soos die dwaase maagde, sal hy nie oopmaak nie. Die deur, die feesmaal, het klaar begin. Broer en suster, het ons nog 'n goeie woord in ons midde. Kom ontbreek profesie. Hoeveel ontbreek tale, of glo ons nie meer daarin? Vra my nie, glo ons nie meer. Glo nie meer spreek tale. Geneesmaak, gees van gesond maak. Daar is hoeveel as 5 van hulle wat ons kan navolg en naspeel. Soek ons dit nog.
Ek kan onthou as 'n jong bekering en ek herken vanmôre, ek vra voor God skuldig in die sin van die woord, dat ek nie meer die kind van God is wat ek was nie. En dan vra ek, hoekom ontbreek dit? Ek het dit verwaarloos, ja, dan moet ek eerlik wees. Die vyeboom het dit verwaarloos. Die vyeboom in die tyd wat God so sê, die profeet gesê, gee hom nog 'n kans, die landbouer. Here, gee hom nog 'n kans, dat ek hom nog hierdie jaar voed, dat ek hom nog 'n bietjie bemesting gee, dat kyk ons volgende jaar, of hy sy vrugte gaan voortbring. Daar mag miskien 'n laaste kans wees. Maar ek wil vir die broer en suster in hierdie voorwegterrein, het ek aan daai swart steenkool as met my uniform gekruip voor God en sê, Here, my broers en my susters praat in tale en ek kan dit nie doen nie, hoekom nie? Gee dit vir my, skenk dit vir my uit, ja. Hy jaar het dit my gevat, voordat God my die Heilige Gees geopen. Soek ons dit nog, Brian, soek ons dit nog, begeer ons nog daarmee, gun ons dit nog vir mekaar, beoefen ons dit nog. Dan het ons vanmôre baie stof tot dankbaarheid, dat die Here ons nog so sien, dat die Here ons nog so onderskraag. Hy wek nog mense op. Hoeveel siele kom tot bekering? Hoeveel siele tree uit vir gebed? Ons sien dit elke Sondag, ons sien dit elke diens, maar ons saak wie die diens hou nie, dit is nie waaroor dit gaan nie. Broer en suster, kinders van die Here, God het sy disciples, Jesus het sy disciples uitgestuur, toe was Petrus nog onbekeerd. Dus duivels uitgedryf en siekes gesond gemaak. Presies dan nie julle wil aanneem wat julle sê nie, skud julle stof van julle voete af, en gaan net verder, gaan net aan. Nadat Jezus opgestaan het by die see van Galilea, toe kom hy by die Petrus en sê, Simon Petrus, seun van Jona, het jy my lief? 3 maal. Die 3de maal word hy bewoord en sê, Here, jy weet ons alles. Wat was die Here se gebed vir hom? Sê Petrus, ek sal vir jou bid. Sodat eendag wanneer jy tot bekering gekom het, dat jy ander kan sterk. En wat het met Petrus voor? God het vir Petrus gevat met by Israel gesin. En hy was 'n leidsman oor alle leidsmanne in Israel gewees. Na hy by die see van Galilea geherstel het, toe verloon het ons voorgekom voor Pontius Pilatus. Vanmôre vra God ook vir my, vir jou. Staan jy nog vas op die rots waar ek jou gesit het, tot jou siel gered. Daar vanmôre en elkeen van, ek glo, en elkeen van ons vanmôre, ek glo, praat vanmôre om geredde mense. As jou lewe nou ook hoe krom, broer en suster, eenmaal die smaak van God se Gees, sal jy nooit weer kan dieselfde word wat jy was het. Al word jy in jou oog en verander oog so sleg, dat hulle niks meer te doen wil, want nie in God se oë nie. Jy bly 'n kind van die Here. Jy verwaarloos net die gawes wat hy vir jou uitgedeel het. Hy haal dit nie van jou af weg nie. Laat my dit nie vertel nie, want dit staan nie hier nie. Dit staan nie hier nie, behalwe in Openbaring sê hy vir die kerk, nie vir enkele persone nie. Hy sê vir die kerk, as jy nie jou nou tot my bekeer nie, as jy nie jou nou tot my denk nie, dan vat ek jou kandelaar, vat die plek af. Ja, dit het vir my gesê. Jou laaste kans. Daar is nie nog 'n kans, dit is jou laaste kans. Ek vra vanmôre vir een vir my, wanneer die bassein gaan blaas, wanneer ons weggeneem sal word, gaan ons saam of gaan ons agterbly? Gaan ons blydskap hê of gaan ons treurigheid hê? En dan sal 'n dag aanbreek wanneer die werklikheid tot waarheid sal word. En dit is wat die woord van die Here vir ons sê. Dit is wat die woord van die Here reg in die begin vir ons sê. Hy sê in die volgende dag onderwyl uit besadig gaan, het hy honger gehad.
God het vanmôre ook 'n hartbehoefte. Ek glo dit met my hele wese, want hy sê hy het ons lief. Hy het sy seun gegee om te sterf vir ons, omdat hy ons lief het, en dat hy nie wil hê dat een siel in hierdie wêreld verlore moet gaan. Hy het vanmôre ook 'n behoefte om na jou en my te kyk, soos wat hy hier so sê. As hy by hierdie vyeboom wil hy vrugte by ons vind. Hy wil liefde by ons vind. Hy wil eensgesindheid by ons vind. Hy wil broederliefde, hy wil susterliefde. Hy wil dit by ons vind wat in hom is, wat hy vir ons gegee het, toe hy vir ons gesterf het, en dit vir ons oorgeplaas het, deur die Heilige Gees om dit te ontvang vanmôre. Daardie dag toe die siel gered is, ek weet nie hoeveel van ons kan dit nog onthou nie. Wanneer ons gered is, hoe ons gered is, ek sal nooit vergeet. Die Saterdagoggend nog lekker gesit en drink, rook en die kere gegaan. Ek praat nie oor rook en drink, hoor, verskoon my daaroor, dit is my leid. Maar ek wil vir u sê, ek het nog lekker sit en rook en drink. In my sitkamer, en die Sondagmôre, kom ek na die kerkie toe. Waar my broer, daar sit net die bank voor. Toe die verkeerde prediker, wat ek nie hier verwag het, kom ingestap, toe vat ek die bank so toe opstaan en loop, ek sê my vrou, kom loop. Toe ek opstaan te loop, te stof, iets vir my so vastdruk daar. Dat is die Sondagmôre, 10 September 1984. Maar toe die man begin praat, toe besef ek ook, God, maar dit met my wat hy praat. Dat is nie met die gemeente nie. Dat is met my. Hy roep my nou by die man. Hy roep my nou tot recht. 11 September, hy maandag gaan. Verlos God my voor hierdie bank. Van al wat sonde in my lewe. Pastoor Willem Revel of wat ek sê, nee my broer. Jy bid nie vir my nie, jy kan nie vir my bid nie, want my probleem is nie jy nie. Ook die ander die dis ek kan help. Had ek my trane in die lig opgooi, en ek sê, o God, is my sonde dan te groot, dat ek kan vergifnis kry. Dit sekonde te verlos God my van alles. Hoeveel te meer sal God ook dit wat hy in ons geplant het onderhou, as ons getrou sal bly. As ons pad sal bewandel, soos die profeet wat hulle genoem het, hy bokknieë gehad, van kriep op sy knieë, voor die aangesig van die Here, om die aangesig van die Here staan skuldig. Ek kan my net self uitwys as ek staan skuldig voor God, dat ons nie doen wat hy van ons verwag, terwyl dat hy die boom besoek en nuwe blare het. Hy soek nie 'n mooi boom nie. As lelike mense, daar is mooi mense, goeie mense, slegte mense. God soek die slegstes van al die slegstes soek hy, want dit is in hulle wat hy sy krag en sy liefde, sy genade en sy bystand wil openbaar. Op hulle wat ek en u miskien neersien vandag, dis van hulle wat hy soek, soos die bedelaar wat gesit het, daar het hy die muur gesit, die bedelaar het hy toe Jezus verbygaan, wat hy uitroep, Jezus, seun van David, sien my aan die Here roep hom, wat doen hy? Hy gooi daai oorkleed, daai vuil oorkleed, waaraan hy uitgeken word, halleluja. Daai vuil oorkleed wat hy aangehad het, gooi hy af, en die Here roep hom na hom toe, en hy kry verlossing. Broer en suster, die dag wanneer ons sê, Here, kom was my met hierop soos David, dan gooi jy daai oorkleed af, en hy maak van jou 'n nuwe skepsel. Hy hernie jou, hy gee vir jou verligte oë, hy maak jou verstand helder, hy suiwer jou gedagtes. Dit is baie lekker, kom ons sê so. Maar ek sal dit maar nog. Kom ons sê so, baie lekker, so daar by mekaar is, ons sit te gesels, om van broer Jan te praat, en broer Piet te praat, en broer Paul. Maar sal ons eenmaal sê, kom ons praat 'n bietjie oor my. Kom ons praat 'n bietjie oor jou. Dit is baie maklik om neer te sien op daai dronkaard. Broer en suster, ek was dieselfde.
Maar weet jy wat, Oral Roberts was 'n prediker ter wêreld gewees. En hy stap by die kerk en hy gaan oor die straat hier en hy dronk in die straat uit sy kerk verdronk. Oral Roberts gaan op sy knieë langs. En al wat ek kon sê, o God, dit kon Oral Roberts gewees. Hoeveel te meer vanmôre u en ek moet vir mekaar se foute en swakhede bid, in plek van daaroor te praat en daaroor te verreken. Dat die boom die vrugte dra waarvoor hy geplant is. Wil ons nie maar as 'n gemeente in De Aar, praat van in De Aar. Ons is hier geplant. Hier op die hoek van Rousseau en de Toorstad is geplant. Die kerk is geplant in 1970. Hierdie gebou opgerig is ingelei. Dit is geplant. As 'n boom om vrugte te dra. Om 'n toevlug te wees vir hulle wat honger en dors het. Hulle wat 'n behoefte het, hulle wat 'n swakheid het, hulle wat 'n tekortkoming het. Moet kan 'n begeerte uit ons optrede wees om hier te kom instap hierdie in die aangesig van die Here en die Here. Dit is onvergelyk. Wil ons daartoe inwy? Of jy in hierdie gemeente behoort? Amen. Ek is so bly, kyk hoe vanmôre ek nou nie vir my welkom gesê nie, my broer Nico se seun. Weet u, God plant jou daar waar dit nodig is. Hy sal jou nooit sit op 'n plek waar dit nie nodig is nie. Hy sal jou op 'n plek sit waar jy dit nie kan hanteer nie. Hy sal jou op die plek waar hy jou kan gebruik, want hy maak jou gebruikbaar. Jy het hom nodig. Maar hy gaan vra vir hom om dienste te hou deur. En die kerk doen nie. Had jy keer waar hy die dienste gehou het, sien? Maar allemaal maak nie saak, hulle vra vir hom om dienst te kom hou. Nou hy kan na toe kom getuig. Hy sê optrede. Hy het vir my gesê, oom, ek sukkel ook maar nog. Maar ek gaan dit doen te sê vir hom gaan, dis die kans vir die Here vir jou keer gaan. Daar hy gemeente so herstel het, hulle prediker kon beroep het, dat ek reg gehoor het. Hulle het opgelig in die aarde en deur een wat gehoorsaamig was. Hoeveel te meer as 'n gemeente gehoorsaamig, sal God nie kan die lewe verander rondom ons en daar buitekant. Kom ons gaan aan en ons dien wat die Gees. Laat ons nie luister van die buitekant se geraas, 'n geskel van wes en lewe. Die duiwel raas sodat dat ons God nie meer hoor nie. Want dit is al wat hy doen, hy raas. Hy kan jou ook nie kom pla met wat jy nie ken nie. Hy kom met die goed wat jy ken. Hy sal hom op jou pad weer bring om te kyk of jy nie maar weer wil aan daai aas buite. Kom ons vat dit vanmôre vas en sê, Here, ons is die boom wat u geplant het op die hoek van Rousseau en de Toorstad. Om siele in te win, om siele te win, om 'n voorbeeld te wees en 'n voorbeeld te stel van verbygaande sondaars wat soekend is en nog nie gevind het. Mense hier buitekant is mense wat nie dit beheer het. Julle sal dit nie glo nie, maar ek sê nou vir julle. Ek vra vanmôre een vraag. Kinders van die Here wat groot geword het, of kinders wat in die kerk groot geword het, se kinders weet nie hoe lyk die binnekant van die kerk nie. Is dit reg? Is dit goed? Dit môre se gemeentes. Hy weet hoe lyk die binnekant van die kerk, hy weet hoe is werking in die kerk, hy weet nie wat gaan maak hy daar nie. Bring ons aan. Die ouer kom in die kerk, hoe gaan die kind in die kerk kom? Ek staan vir ons daar om hulle te bring, broer en suster, ons moet maar praat. Al beleer gelos, ek hoor dit by baie. Hoor dit maar baie. Ons moet net nie skaam wees om te praat. Maar ons staan terug en ek staan ook staan. Hoor baie.
Wat is ons tale daar buitekant? Wat is ons optrede daar buitekant? Wat is ons siening daar buitekant? Wat se voeding gee ons vir mense? Help ons met die goeie soos die barmhartige Samaritaan, waar almal by die verminte verby gestap het. Almal het by verby gestap. Die Samaritaan het gekom, het op gehuisves ook nog. Hy het op versorg. En hy het op reis gegaan en het kom ons sê maar vir die hotelbaas of gasthuis of wat het ook al mag wees, gesê as daar nog iets bykom, sit dit maar op my rekening, ek sal reg maak. As jy bereid is om saam met my te besluit en God die belofte maak, staan op die saam met my. Want ek moet my neerbuig vanmôre vir die Here, ek sê Here, help my om nie stil te bly wanneer ek moet praat. Here, help my om nie te sit as ek moet opstaan nie. Here, help my om te loop wanneer ek moet staan nie staan wanneer ek moet loop. Dierbare en liefdevolle Hemelse Vader, as 'n gemeente wil ons vanmôre voor U staan, my God, en ons wil sê, Here, ons skiet so baie tekort. Daar is vanmôre soveel behoeftes, Here, waarin ons nie voorsien nie. En wat ons nie kan sien, wat ons ly gebrek in die kennis van die kosbare woord. Dan vra ek Hemelse Vader, bless ons vanmôre as 'n gemeente. Dat ons op hierdie hoek die woord sal uitdra. Dat ons op hierdie hoek, Here, die woord sal uitleef. Dat ons op ons knieë sal bly voor U, my God, dat ons sal soek en bly totdat ons vervuld is met dit wat U wil hê ons moet wees. Here, ek bid van die pastoor af tot in die swakste van die gemeente, dat U, o God, deur die Gees sal werklik wees in elke siel. Ek vra meer dan by my, o God, want ek het U so nodig. Ek is so diep afhanklik van die Here. Kortkominge is so groot, Hemelse Vader, maar ek weet, dit is die woord sê wat julle nodig het, vra dit van my. Ek moet nie twyfel in julle hart nie, want as julle nie twyfel nie, sal julle ontvang dit wat julle vra. En net so julle vra. Sê dankie, Here, dat ons vanmôre hierdie belydenis kan doen. Dat ons vanmôre by God U besoek, hierdie versoeking geniet, om ons te help en ons te lei. En ons dank U daarvoor. In Jesus se lieflike naam. Amen. Halleluja.